Lekker om hier te zijn, hè? Amen. Je weet, mensen kan so skree vir WP en vir Leeuws en al die mensen. Maar wat van dat ons vir die Heere piekies die eer gee wat om toekom. Maar dat is nou my voorrecht om vanmorgen vir Lunika, nee, seker terug uit, Lunika te kan aan die Heere wei. En ook, dat ons net weer piekie ons values van families net weer piekie kan afstof en piekie daarna kan kyk. Nou, ek wil gaan vir julle gedeelte lees, en as jy jou Bybel het, dan kan jy saam met my blaai na Deuteronomium 6 toe. Deuteronomium 6, hy is nie in die Nuwe Testament hier, so as jy hom daar soek, hom nie kry nie. En ons gaan daar lees vanaf vers 6 tot 9. En hierdie woorde, wat ek jou vandag beveel, moet in jou hart wees, en jy moet dit jou kinders inskerp, en daaroor spreek, as jy in jou huis sit, en as jy op pad is, en as jy gaan lê, en as jy opstaan, ook moet jy dit as een teken bind op jou hand, en dit moet as een voorhoofsband tussen jou oor wees, en jy moet dit op die deurposte van jou huis, en op jou poorte skrywe. Jy weet, as daar een babiekie in die huis inkom, daar bring daar so 'n bietjie verandering in die huis. En dit laat die mens bietjie dan, jy weet, en dit is my so mooi, hierdie generasie van mense wat vandag hier so staan. En as die mens so gaan kyk en Dis een papiekie, is een kleinkie, is een ouwe boot, is ma en pa. Dan besef een mens, en elke een wat hier so staan, en net so ook in julle leven, soos wat jy vandag hier so sit, is daar verskillende fases, waar die een mens gaan. Nou, die slim mense noem dit faseologie. Moet ek het eers sê? Ek weet, ek stryk op self. Faseologie. Nou, jy kan het gaan google as jy nie my glo nie, hoor. Jy sal het al kry. Nou, die nou sê nou, wat het nou beteken, hierdie faseologie, is, wanneer kinders en mense verskillende fase van hulle leven gaan, byvoorbeeld, vandag hier so sit ons nou met een baba fase, en dan word hulle bietjie groter, dan word hulle een kleuterfase, en dan is daar nou hierdie prepimêre fase, junior prepimêre fase, senior prepimêre fase, en dan kry jy adolescent, en dan pre-adolescent, en soos adolescente, en al die goede raak, en mense so die mekaar, en wie van julle weet waar julle nou is? So raak, en dan moet jy vir jy kinders so sê, hoe, jy is nou hierdie fase, en moet net asseblief nie vir iemand sê, as hy nie uitgroepie, want ons allemaal wil so graag in die ingroepie is. Nee, so moet net nie vir een van die jong manne sê, jy weet, jy is nou in die uitgroepie. Nee, ons wil in die ingroepie is. Maar nou gaan ons nie in die fase, jy weet, en as jy nou by baba kom, en as mama en papa, en dan eerste ding wat mama en papa doen, is om vir babiekie, vir boetie of vir sissie, woordjies te leer. Sê, mama, sê, papa, en dan so toe hulle, mama en papa, en sê, wee, en dan sê, shut up, jy praat te veel, en so gaan jy aan, en dan begin jy in die boeken lees, oor kinders groot maak, en al die dan die fase, en dan, wat die boeken dan vir jou sê, is, wee, leer jou kind om explore, leer jou kind om te waag, jy weet, dan pas ons het toe, en dan een dag kom sy sê, en dan sê sy, mama,
Hoe kom wel wat Fluffy die kat niet in die toilet afspoel nie? En hy sê, oh nee, nee, nie wacht meer nie, asjeblief. Maar so bevind ons onszelf in al die fase. Maar die goeie ding is, in die proces van fase in jou leven, maak jy saak of jy nou op die pille en die bulle stadium is, en of jy nou by die baba stadium is. Weet julle wat is belangrijk? Is dat in die fase proces, het ons mense nodig, maar so ook vir God nodig. En daarom wil ek vandag heel eers en sê, by die inseen van Lonika, dat die prachtige babiekie, vir julle, as ouders, nodig het. Want sy gaan die fases gaan, maar om in te pas by fases, om te ontwikkel in die rechte proces van fases, het sy, het julle as familie, as ma en pa, so nodig. Maar boonop dit, daar kom die Bybel en sê hy, om een sukses daarvan te maak, leer jou kinders van God. Maak dat het ingeskerp word in hulle harte en op hulle voorkoppe, dat al gaan ek wat sy die vatse fases, al bevind ek my waar in die leven, dat ek sal weet, dat God by my is. En weet julle wat maak my nogals bang met kinders, wat ek het self doe, dat baie keer, dat bevind jy jouself dat die klein sienkie, die klein dochterkie, precies alles naop, goed of sleg, wat jy doen. En as ek vandag vir julle hierdie boodskap kan los, dat laat Lonika die goddelike eigenskappe waarna toe julle streef en uitleef, naop. Dat dit julle missie en passie vir die lewe sal wees, om die klein dochterkie so te maak, dat sy een naaper sal wees, van die goddelike eigenskappe wat in julle levens sal deurvloei. En dis al wat ek vanmorgen by hierdie geleentheid vir julle wil deurlaat. En onthou, jy weet, want dan kom jy in die fases van tieners, jy weet, en dan denk jy, o, Jesusie, wat het my getref? Want ek weet nie hoe, want die persoon self weet nie by keer om hulle self te hanteer nie, maar weet julle wat? Dan is het soveel belangrijk om te weet, dat ek nie hierdie kinders met die hulp van myself groot maak nie, maar met die hulp van God. En dat waar ek hulp nodig het, God altyd daar by sal wees, om my te help, om hierdie kleinkie, hierdie groot adolescent, tiener, na die Here toe te neem. En dis die boodskap wat ek vandag by julle wil los. En ek wil graag vir Lonika een gebed doen. Ek wil vir die oumas en die oupas is baie welkom ook hier so te kom staan as julle wil. As ons hierdie gebed gaan opdra aan die Here. So nou kan julle my net hier voor my bring. Hier so voor. Julle kan maar net hier so staan en gaan ons hier gebed doen. Julle kan maar nou vir my kyk. Ek gaan vader die gemeente, terwyl ons hier gebed doen, net julle hande uitsteek as een teken van dat julle saam in die gebed is. Sal hy sy nou my toe kom? Is jou kopie as daar genoeg? Nie toos een skoeie nie. Nie nou al nie. Maar kom ons bid vir Lonika en dan stem julle saam wat ons vandag gaan bid. Vader, baie dankie dat ons vandag hierdie prachtige kleindochterkie Lonika aan u kan opdra. Dat ons vandag in u teenwoordigheid kan sê, vat hierdie kindjie, soos wat hier in ouds gekom het en elke liewe kleintjie geseën het, bid ek vandag dat hierdie lewetjie sal seën, dat hierdie ou prachtige babetjie sal opgroei as 'n volwasse dame, dat sy sal weet dat God met haar is, dat sy sal weet dat as sy in moeilikheid is, en as sy in
goeie tye is, dat God met haar is. Ek wil ook vandag bid vir die ouwe paar, dat jylle ook aan die hand sal lei, want mens weet nie altyd in wat ek kan toe om kinders groot te maak, maar jy, jy lei ons, jy lig ons. En ek wil bid jy, dat hulle missie sal wees om hierdie Lunika groot te maak in jy wee, dat het op haar voorkop en haar hart oals geskryf sal wees, hierdie wet van God. En ek wil bid vir die hele huisgesin, dat die hulle sal sien. Ek wil bid vir oupas en die oumas wat ook betrokke is. Wat 'n groot voorreg om ook so in kinders se lewens betrokke te kan wees. En ek wil bid jy dat die hulle ook sal sien in hierdie opvoedingstaak. En ek dank jy daarvoor in Jesus Christus naam. En die gemeente sê, Amen.